Julle, ons gaan die kwadratiese formule bewys deur middel van vierkantsvoltooiing. So kom ons kyk gou, kan julle onthou by vierkantsvoltooiing plan 1 is altyd deel die koëffisiënt van die x kwadraat weg. So ons gaan al die terme deel met daai a. So die koëffisiënt van x was b, so ons gaan dit deel met a en ons gaan ook die c deel met a. Goed, so dis stap nommer 1. Dan stap nommer 2 is, ons gaan hierdie CA oor die is gelyk aanvat in die ander rigting. So B op AX en ons gaan hom oor die is gelyk aanvat, so hy word mos nou obviously minus CA. Wat ons nou gedoen het, ons skep 'n plek om ietsie hier by te tel. Maar wat ons aan die een kant doen, moet ons ook aan die ander kant doen. So dit is wiskundig korrek. So jy gaan ietsie, so jy van die min CA oor. Ek gaan ietsie aan die linkerkant bytel as ook aan die regterkant, wat wiskundig korrek is, né? Dan gaan die getalletjie wat ek hier gaan invul, in daai oop spasie, is hierdie koëffisiënt van x, maar wat ek moet doen is ek moet hom deel met 2 en ek moet hom kwadreer. So ek gaan b op a deel met 2 en kwadreer. Okay, so dis nogal belangrik, né? Altyd die middelste term, die x se koëffisiënt, halveer en dan kwadreer ons die resultaat daarvan. Nou gaan ek hierdie drie terme in 'n hakie skryf, want ons het nou eintlik 'n volkomme vierkant hier waarvan x net daarin gaan. Die hakie gaan gekwadreer wees. En ons gaan 'n plus hê, ons hou hierdie teken en dan b op 2a gaan daarin. Een van daai kwadrate gaan daarin. Nou jy gaan nou vir jouself sê, nou wat gebeur met die middelterm? Onthou dat wanneer ek dit sou maal met mekaar, eenmaal eba foil wat jy ook al wil doen, gaan jy letterlik weer uitkom by wat ons gehad het. So ons gaan weer daarby uitkom. So moenie stres daaroor nie, jy gaan dit definitief daarby uitkom. So jy kan dit net trust. So ons skryf die x van die x kwadraat binne in die hakie. Ons hou die teken plus en dan een van daai kwadrate, die b op die 2a, gaan in die hakie in en dan aan die ander kant, ekskuus, aan die ander kant moet ek net, kom ons herskryf dit dat die plus voor is. Ons die b kwadraat, want die kwadraat behoort aan die b en as ook die onderkant op 4a kwadraat en dan skryf ons die minus c op a agter. Net dat die plusse eerste staan. Okay. So van hier af gaan ek gou probeer vereenvoudig deur die KGV te kry hier. So ons soek 'n kleinste gemene veelvoud wat op die stadium 4a kwadraat is. So die b het dit gehad, so hy kort niks nie. Die c het die a gehad, so die c kort die 4 en die a. As dit sin maak, onthou c het die a gehad, so hy kort die 4 en die a. Ja, so die c het die a gehad en daar was 'n 4a kwadraat, so hy kort 1 4 en hy kort die a. Okay, nou is ons al iewers. Nou, hoe raak ons ontslaaf van 'n wortel? Ons kry die vierkantswortel daarvan. So ons gaan 'n wortel hier oor sit en ons gaan 'n wortel hier oor sit, want ons wil ontslae raak van die kwadraat. Okay. Nou hier teller kan ek ongelukkig nie ek kan ongelukkig nie die wortel daarvan kry nie, want daar's 'n plus en 'n minus in my teller, maar die noemer kan ek wel die vierkantswortel uitwerk. Dis net 2a en onthou voor 'n wortel altyd plus en 'n minus. Okay. In die volgende stapie gaan ek hierdie b op 2a oorvat. So hy word 'n minus b op 2a, dan natuurlik my plus minus my b kwadraat minus 4ac gaan ek so hou. Alles op my 2a en omdat die tellers nou dieselfde is, kan ek vereenvoudig. Ek gaan net sê x is gelyk aan albei van hulle is op 2a. So dis die min b, die plus minus b kwadraat minus 4ac en daar het ek die kwadratiese formule bewys.